Goeienaand geliefdes, dit is weer Deon Allers hierso. Ek wil net seker maak alles loop reg, want weer eens ek sit in my ateljee en ek werk vanaand alleen met met alles hierso. So ek gee net vir 'n oomblik kans vir mense om in te skakel en soos ek maar vra altyd is verdra my veral as ek in my ateljee werk, want ek moet al my dinge alleen hanteer. So wat ek hierso doen. So, daar sê ek, sien mense wat inskakel, baie welkom aan elkeen, die Here seën elkeen van julle, ek wil net seker maak, kan almal my sien, goeienaand, ek kan almal my sien, en is die klank reg, kom ons begin eers by daai vraag, as ons by daai vraag begin, dan kan ons aanbeweeg, so, kom het net daar, alles is reg, of as alles nie reg is nie, en dan gee sommer hierdie video thumbs up en share hom en invite mense om hiernatoe te kom, asseblief. So ek wil net seker maak, iemand sê alles is 100%, die klank is reg en dan natuurlik ook vertrou ek dat die beeld reg is. Ek hoop die beeld is reg. Goeienaand weer eens aan almal. Dit is Deon Allers wat saam met julle kuier. Ek gaan julle vra asseblief vir die van julle wat ons volg en die wie ons volg wat dalk op hierdie video afgekom het per toeval. Nou daai woord toeval moes nooit in die woordeboek gewees het nie, want dit is nie toevallig dat jy op hierdie video afgekom het nie. Ek wil vra asseblief like, comment en share hierdie video. En as jy op YouTube kyk, asseblief subscribe en klik op die klokkie, sodat jy genotificeer word elke keer wanneer ons 'n nuwe video oplaai en ons sal dit opreg waardeer. Nou geliefdes, vanaand wil ek graag met julle praat oor eintlik 'n baie ernstige saak en hierdie saak is 'n saak kom ek begin om dit te sê. Julle weet dat ek het baie lank terug al gepraat oor jammer my aandag is 'n bietjie afgetrek, maar ek moet tussendeur werk ek op die internet en ek werk op al hierdie goeders. So, maar ek het lankal al gepraat oor natuurlik die feit dat daar kom 'n nuwe geldeenheid, een of ander tyd. Nou waar ek vanaand gaan praat is nie die nuwe geldeenheid, die nuwe wêreldgeldeenheid, die anti-Christus wêreldgeldeenheid, as ek dit so kan sê nie, maar dit gaan verseker hierdie dra by en hierdie skep 'n ruimte vir die anti-Christus in die stelsel om natuurlik te doen wat hy gaan doen, en dit is om natuurlik 'n geldeenheid te bring, en weer eens wil ek klem daarop lê, asseblief let op wat ek sê nie dat hierdie is die anti-Christus geldstelsel of enigiets soos dit nie. Hier het eintlik nou niks vanaand daarmee eintlik te doen nie. Kom ons begin sommer dadelik daarmee. Dit het niks daarmee te doen nie. Hierdie is, alhoewel dit 'n groot waarskuwing was, het ek lank terug vir julle gesê het, en ek het julle gewaarsku rondom sekere aspekte, dinge wat op pad is, dinge wat gaan gebeur, en baie van julle kon onthou dat ek dit vir julle gesê het. Nou, geliefdes, ons sien dat vandag is daar presidente van ander lande in Suid-Afrika, en ek het nou 'n bietjie gaan kyk vandag wat gebeur het, en ek het gesien Xi Jinping was in Pretoria, en ek dink hulle is seker al op pad af Kaapstad toe, en natuurlik Indië se eerste minister is in Suid-Afrika, hy het 'n baie groot entourage ontvang, mense wat hom ontmoet het, daar was soos wat hulle gesê het op verskeie nuuskanale, 'n diaspora van Indians to go and visit the Prime Minister and to hear what he has to say. En hy slaap oor by een van die Sandton hotelle, en natuurlik het hulle vandag daar iets genoem rondom dit. Nou waaroor gaan hierdie uitsending? Hierdie uitsending gaan vanaand, en ek gaan dit probeer kort hou, maar daar's tog dat ons moet deurwerk. So, hierdie gaan vanaand oor die BRICS lande en wat die toekoms inhou, en ek gaan vanaand 'n paar uitlatings maak, maar ek gaan versigtig wees. Terselfdertyd kan die wie ons bediening volg, kan gaan kyk, daar's 'n track record deur die genade van die Here. Vir as ek werklik van die Here af iets gehoor het en ek sê die Here het gesê dit en dit, maar behalwe vir dit is van wanneer ek net mense gewaarsku het van sekere dinge wat op pad is, dan het dit ook so gebeur.
En natuurlik, daar was 'n paar dinge, daar was 'n paar dinge wat ek oor gewaarsku het ensovoorts. Maar deur die genade van die Here, ek het ook gewaarsku natuurlik dat ons moet oppas wat op pad is, en ons moet onsself posisioneer. Nou vanaand praat ek nie oor die wegraping en oor die anti-kris ensovoorts nie, maar ek het gepraat oor mense gaan myself op 'n manier moet posisioneer teen wanneer inflasie kom. Julle kon onthou toe die rentekoerse baie goed was, dit was net na lockdowns ensovoorts het ek begin praat, en ek dink selfs tydens lockdowns, ek dink intendeel nog voor lockdowns, ek kon nie onthou van al die video's wat ek gemaak het nie, maar het ek gepraat oor die rentekoerse en as gevolg en die resessies wat op pad en dit. En natuurlik het dit so gebeur. As gevolg van die lock van COVID en die lockdowns was die rentekoerse laag ensovoorts. Dit het veroorsaak dat toe die mense uitgegaan het weer na die werksplek toe, dat daar almal het weer begin geld spandeer, en dit het veroorsaak dat daar was te veel geld in die stelsel, en dit veroorsaak inflasie. Inflasie is gebeur wanneer daar te veel geld, dis nou maar net 'n layman's terms, in layman terme, in leuke terme sal ek eerder sê, dat as daar te veel geld in die stelsel is, dan veroorsaak dit inflasie. Dit lyk asof die pryse van goedere styg, en dit styg werklik, want 'n ding wat R3 gekos het, kos iewes skielik nou R5. Maar as te ware wat werklik besig is om te gebeur, is nie dat die items raak duurder nie, die koopkrag van jou rand raak al hoe swakker. En dit gebeur, dit is hoekom elke jaar as jy gaan hare sny, volgende jaar skuif hulle die pryse op ensovoorts. Dit is nie, dit is hoekom pryse aanhou opgaan, is as gevolg van, jy kan basies, ek kan 'n R2 vat en stukke van hom afknip en vir jou dit demonstreer, dat hoe kleiner hy word, dit is hoe die geld sy krag begin verloor. Nou wat gebeur as inflasie deur die dak is? En wat gebeur, wat doen die slim ouens as inflasie deur die dak is? Natuurlik kom hulle dan en hulle skuif die rentekoerse op om te probeer keer dat die mense nie te veel spandeer nie, maar as te ware was dit nie die mense se fout nie, dit was die fout van die regering wat te veel geld print en dit in die stelsel indruk. Toe, julle onthou toe Ramaphosa of begin lockdowns opgekom het en hy het gesê soveel biljoen dollar soveel biljoen rand en soveel biljoen rand en soveel biljoen rand. Elke keer wanneer daar geld net weggegee word en van daai geld is gesteel, maar of dit nou in Suid-Afrika is of Amerika is of in India is of van Singapore is, elke keer wanneer mense geld net print, wanneer die regering net geld print en geld maak out of thin air, hulle print dit net, daar is niks wat dit back nie. In die vroeë jare was dit so gewees, in voor 71 ensovoorts, maar was dit so gewees dat goud was the dollar was backed by gold, en dit was altyd so gewees. Dit is nie meer so nie, en so met die rand ook, met die rand was altyd, hy was kragtig gewees, julle kon onthou baie jare terug, die rand was baie sterk gewees, maar vanaf daar niks is wat hom vashou nie, hy is aan niks gekoppel nie, hy is in 'n free fall, lyk dit asof alles net duurder raak, maar is werklik die koopkrag wat alles swakker raak. En as elke keer wanneer hulle geld print en dis met goeie bedoelings, maar jy het rarig, ek verstaan, so moet nou nie my oordeel op wat ek nou gaan sê nie, maar hoor net mooi wat ek sê, so, wanneer hulle mense wil help, byvoorbeeld enkel maas met kinders, en hulle wil 1 biljoen of 10 biljoen dollar gee vir maas in die lande, sê nou maar as Suid-Afrika of Amerika, dis 'n goeie daad, dis 'n goeie ding, as dit ooit by hulle werklik uitkom, maar die probleem is, hoe skep jy daai geld, meneer president? Wel nee, ons gaan dit print. Hoe gaan jy dit doen? Hulle noem dit quantitative easing, of bail-out packages, of wat ook al, hulle het alle fancy name daarvoor. Al wat hulle is druk het die groen knoppie en print meer rande, en note ensovoorts, en dit word natuurlik het mooi gesny en verpak, en dit word nie met eens net in die stelsel losgelaat, in die geldvloei losgelaat nie, dit word stelselmatig, dit is wat ons noem die fiskale en monetêre beleid ensovoorts, dit word proporsioneel en stadig want as hulle alles uit een slag moet release, dan beteken dit
hoe kan ek dit stel, as hierdie koppie, as daar net 20 sulke koppies is, dan het hierdie ding mos nou 'n bietjie meer waarde. Verstaan julle wat ek probeer sê? Maar as daar 20 sulke koppies is, kan ek 'n redelike prys vra vir hierdie koppie, want daar's net 20 van hulle. Maar as daar ontelbaar van dit is, of biljoene van dit is, dan kos hierdie koppie wat? R2 of R3 of wat ook al. Dis dieselfde met geld. As daar te veel nood, dan verloor dit sy koopkrag. Met ander woorde, dan kry jy, soos met wat met Zimbabwe gebeur het, 'n 10 of 'n 20 of 'n 80 miljoen dollar nood wat tot 'n vervaldatum het. En ek het dit hierso by het ek so nood van Zimbabwe. En dit is wat gebeur. So elke keer wanneer jy met die corona package het presies dieselfde gebeur, direk na dit. Hulle het mense gehelp en die rentekoerse was laag en ensovoorts. Die volgende oomblik toe die werksplek weer oopgemaak word, toe gaan inflasie deur die dak en wat doen die regering om te probeer help keer, is hulle skuif die rentekoerse op. En nou sukkel mense sukkel letterlik om te lewe en om hulle skuld te betaal, want die bakkie wat jy gekoop het voor COVID, wat jy dalk waar daar lae rente, ek onthou, ek weet nou nie wat sy rente, ek weet wat sy rentekoerse nou, weet ek toevallig nou weet wat sy rentekoerse vandag daar rond, maar ruk terug, praat van 'n paar jaar terug, was dit 7%, was dit prima geweest, dit was prima rentekoers geweest, 7%, 6%, 7%, repo was, ek dink, op 'n tyd was prima 8% en repo was 6% die rentekoerse gewees. Vandag is dit iets soos, julle kan my reghelp vir die wat dalk vandag se rentekoers het, maar is iets soos 14%. Soos jy 'n kar gaan koop, afhangende van jou kredietwaardigheid, koop jy 'n kar, skuld plus 40, dis prima plus wat ook al. So jy gaan sommer 17% betaal rente ekstra op 'n kar. Dis amper kredietkaarte se skuld waarvoor ons baie jare terug oor, weet wat mense gesê het, jy moet nooit 'n kredietkaart, want is 20-22% rentes, moet nooit 'n kredietkaart uithaal of uitneem nie. Nou is jou gewone skuld wat jy al moet terugbetaal in die bank al amper daar, want ons trek nou al hier by 16, 15, 16, 17%, verhange wat jou kredietwaardigheid as jy 'n kar koop. So toe jy 'n kar gekoop het voor corona, as jy 'n kar gekoop het voor corona, dan kom ons sê nou maar, jy het van R2000 of R5000 'n maand betaal. Sê nou maar, jy het van R4000 betaal 'n maand. Nou iewes skielik betaal jy na corona, nou vandag betaal jy gesien, iewes skielik het jy agtergekom, jou premie is op, hy is nou iewes skielik nie meer R4000 nie, hy is nou sommer R6000. Jou versekering is op, jou huisverband is op, alles is op, jou skuld is op, as jy klere rekening het, ek moedig jou aan, kom so vinnig uit dit uit as jy kan bid en vra die Here om vir jou weg te maak, kom so vinnig as moontlik uit klere skuld uit, moenie gaan skuld maak nie. Kom uit dit uit, asseblief luister na hierdie raad wat ek vandag vir jou gee, moenie klere skuld gaan maak nie, dit is nie vir jou nodig om fancy te lyk en sovoorts nie, trek aan wat jy het, en daar's ander mense wat jou sal help as jy regtig nie klere het nie, maar moenie klere skuld gemaak nie, ja maar ek wil graag skuld kry, ek wil skuld maak, ek moet skuld maak om skuld te kry, dit behoort al klaar vir jou rooi vlae te swaai, om vir jou te sê, maar so you become a slave at the end of the money system, is dit nie so nie, maar anyway, lang storie kort, en ek verstaan, mense moet, nie almal kan klere kontant koop nie, en nog minder huise kontant, en karre kontant, ensovoorts, maar probeer so ver as moontlik, vir al onnodige skuld, soos klere skuld, dis absoluut onnodig, voel ek, absoluut, jy weet, my vrou raas my, want ek dra, julle sal sien, baie keer as ek my live videos maak, ek dra ook, maak die saakie, trek net aan wat jy het gaan aan, en weet, wees wys, nietemin, alles is op. Nou die gevolge is, geliefdes, ek het nou dit alles gesê om vir julle te wys dat iets moet gebeur. Nou as die inflasie hoog is en die rentekoerse is hoog en die ekonomie kan dit nie meer hou nie, wat volg is 'n resessie. 'n Resessie is wanneer die ekonomie val. As dit nie werk nie, dan het ons laaste dit gesien in 1930, dan is dit 'n groot depressie. En 'n depressie wil ons graag nie hê nie, en dit is wanneer die hele ekonomie getank word. Maar 'n resessie is op die spel, en ek glo ons is reeds in 'n resessie. Dis maar my persoonlike mening daaroor. Nou,
om vir julle 'n bietjie te vertel oor die BRICS lande en dan gaan ek 'n video speel. Ek wil julle moet saam met my die video kyk. Ek gaan so 2-3 video's speel van wat nou onlangs gebeur het en wat nou intendeel vandag aan die gang is. Kom ek begin om dit te sê. Na die Tweede Wêreldoorlog het die lande bymekaar gekom en hulle het bespreek en ek gaan nou om dit net vinnig op te som want ek het al in die verlede daaroor gepraat. Het die lande bymekaar gekom en gesê wel onder andere nommer 1 was net so ruk na die Tweede Wêreldoorlog was die Verenigde Nasies gevorm en al hierdie groot maatskappye was gevorm, of nie maatskappye nie, hierdie groot organisasies was gevorm, maar onder andere het die nasies bymekaar gekom en gesê dat die Amerikaanse dollar, ons kies, die nasies het gestem vir die Amerikaanse dollar, by die Bretton Woods, dis die Bretton Woods Convention, jy kan dit gaan Google, die Bretton Woods Agreement, waar hulle gesê die Amerikaanse dollar is so goed soos goud, want of ek nou $1 het en of ek kon nie onthou wat was daai tyd se goudwaarde nie, maar soveel gram goud het, dis presies dieselfde, dis hoe sterk die Amerikaanse dollar was. Toe sê al die wêreldbanke, okay, ons gaan nie in goud trade en goud rondstuur nie, want dit is moeilik, dit is shipment en dit is dit en dit is dit en dit kan gesteel word en alles, en so kom ons print 'n guaranteed slip, sê nou maar, hierdie is 'n slip byvoorbeeld. Nou sê die Reservebank, okay, hierso is soveel randse of soveel dollar se goud in ons kluis, in ons Fort Knox of waar ook al. Maar hierdie nota is net so goed soos daardie goud en hy is natuurlik makliker om te vervoer en te dra en hy is, jy weet, hy het ook nie soveel risiko om op skepe te laai ensovoorts en jy kan hom opdeel, jy weet, so hulle het nie net een gehad nie, maar hulle het 'n paar gehad, so jy het minder slippie gehad, so kom ons sê daar het 'n blok goud gelê, het jy minder waarde van daai goud gehad en bietjie meer waarde en dit is waar die $100 of die $10 ingekom het, maar dit was geback deur goud gewees en die wêreld het toe gesê, ons gaan ook dit doen, toe sê hulle, okay, wat ons inteendeel eerder gaan doen is, Amerika, aangesien die hele dollar net so goed is soos goud is, gaan ons geldeenhede koppel aan die Amerikaanse dollar. Want dit is net so goed soos goud, dan hoef ons nie te verhandel met goud nie, ons hoef dit nie rond te vervoer en risiko te loop en sovoorts nie, ons gaan met die Amerikaanse dollar werk. En ons gaan ons geldeenhede, gaan ons koppel aan die Amerikaanse dollar, en dit is waar die dollar die reserve geldeenheid geword het. Maar Amerika, die wêreld het begin dophou, maar kyk, Amerika befonds oorloë en daar's spysritte na die maan toe en kernwapentoets en baie dinge wat aan die gang is asof hulle spandeer nogal redelik baie en die nasies het begin bietjie gedink, wat gaan nie aan, is daar regtig soveel goud soos wat hulle sê daar is en wat ook op die nota staan, met ander woorde die geld staan, is daar werklik soveel goud en toe die nasies begin om te sê, maar okay, ons soek nou die goud wat wettig aan ons behoort, want ons het mos nou die dollars, so ons wil eintlik ons goud terug hê. En dit is waar nasies toe begin claim lê het en sê, okay, hier is julle dollartjie terug, hoor, vat hom vir jou, hoor, gee net vir ons goud terug. En dit het so begin gebeur, en toe kom president Nixon dit agter in 1971 en hy sê toe, ek dink dit was die 14 Augustus, dit was 'n sonnige aand gewees, my gedagtes laat my die steek, ek dink dit was die 14de Augustus, toe kom 'n sonnige aand op die lig en hy sê, I have ordered, en dan sê hy wie dit is, to temporary suspend the dollar from the gold standard. Hoekom? Want hy het gesien, mense kom, lande kom en hulle sê,
hier is jou dollartjie, geef ons goud terug, want iets is nie lekker nie, geef ons goud terug. En hy het gesê, we suspend that, julle kan gaan kyk na wat hy presies gesê het, and we're gonna suspend that. En van daar af was die Amerikaanse dollar losgemaak, van 1971 af was die Amerikaanse dollar losgemaak van goud en van die goudstandaard. En was die Amerikaanse dollar in 'n free fall, maar weet jy wat het nie gebeur nie? Die ander lande het nie by mekaar gekom en gesê, okay, kom ons doen dan iets van ons kant of kom ons hou, nee, hulle het maar net nog steeds die dollar, hulle reserve, hulle geld gekoppel aan die dollar. Dit is hoekom vandag al die geld, as jy op TV kyk, die rand-dollar verhandel, die rand-dollar, en as jy na lande toe gaan, jy kan na Egipte toe gaan, jy kan na Jordanië toe gaan, jy kan na Israel toe gaan, jy kan na soveel verskillende lande toe gaan, en met Amerikaanse dollars betaal. Selfs Zimbabwe, hoekom? Want dit is die wêreldse reserve geldeenheid. Ons geldeenheid is ook gekoppel aan die dollar. En toe wat nou onlangs gebeur is, dat ons sien, nou dit het aangegaan. En natuurlik is die dollar in 'n free fall, wat beteken al die ander currencies is in 'n free fall. En die sekere lande het toe besluit, luister hierso, ons dink dat ons gaan iets anders hier begin doen. Want jy sien, wat Amerika begin doen het, is Amerika het begin om die dollar te weaponize. Hoe doen hulle dit? Want dis hoekom die dollar word ook genoem die petrodollar. So wat gebeur is, as daar verhandeling is, as daar olie gekoop word, dan word dit, maar moes dit gedoen geword het, dis hoekom OPEC bestaan, die organisasie OPEC. Dit moet gedoen word in Amerikaanse dollar. So, Amerika het baie mag gehad, en het nog steeds daai mag, maar is besig om met baie vinnig te verloor, ons kom nou by dit uit. Maar, so, dit mag nie met 'n ander geldeenheid gekoop nie. So Saudi-Arabië aanvaar dollars ensovoort, almal aanvaar dollars, want dit is ons natuurlik die geld, die wêreldse reserve geldeenheid. Dis veronderstel om die ding te wees. En dit is hoekom OPEC bestaan en al hierdie organisasies ensovoorts. En toe wat gebeur is dat die petrodollar, soos dit bekend is, word geweaponize. Met ander woorde, as Amerika nie saam met 'n land stem of saam met 'n leier stem nie, dan sanksie hulle daardie land. Nou ek sê nie die sanksies is verkeerd soos wat hulle teen Iran doen nie, of teen Rusland doen nie. Vladimir Putin kom Oekraïne in, hy val Oekraïne in, en wat is die sterkste manier van oorlogvoering, behalwe nou op die veld, wat is die sterkste manier van oorlogvoering, is sny die supply af, om te kan aankoop, dat hulle nie meer kan olie koop vir hulle, wat die tanks, om petrol te maak, waarmee die tanks moet ry nie, of waarmee dit en dat, en moenie meer aan hulle hierdie kos en daai goeder sê, die land word gesanksie. Iran is gesanksie, okay, Joe Biden het dit nou begin lig, en baie dwaase besluit van hom, maar dis hier die enigste een wat hy gedoen het, wat so ver dwaas is nie, maar ook natuurlik Rusland is gesanksie, en soveel ander lande is gesanksie, en dit veroorsaak dat die mense in daardie lande baie suffer. Dit is hoekom toe Zimbabwe was gesanksie, en dit is hoekom daai geldeenheid geval het. En regverdiglik so dat hulle gesanksie was, om nie dink aan Suid-Afrika baie jare terug, die wie dalk weet daai jare kon onthou. As gevolg van apartheid in Suid-Afrika daai tyd, was Suid-Afrika gesanksie gewees. En ons Springbok-spelers kon teen sekere lande nie gespeel nie. Onthou julle toe hulle teen die All Blacks gespeel het, hulle, ek het net hier so ietsie een keer gesien, toe gooi hulle meel, ek dink die All Blacks het teen Suid-Afrika gespeel, of iets soos dit. Ek weet nie wat in Johannesburg was, en of hulle 'n pas gekry het, of 'n toelating gekry het, om in 'n ander land te gaan speel nie. Ek sal nie op sport, dis nie my gebied daai nie, maar toe gooi hulle meel van die lug af met vliegtye. Onthou julle dit? Hoe hulle teen Suid-Afrika as gevolg van die apartheid van daardie jare. En Suid-Afrika was verskriklik gesanksie gewees.
en mag nie dit gedoen het nie, en mag nie dit nie, en Springbok-spelers mag nie, so met ander woorde, want die dollar word geweaponized. Nou, hy is op so 'n manier geweaponized, as jy net nou jou tand aan die verkeerde kant krap, dan sanksie hulle jou. So wat onlangs gebeur het, is dat, of wat in 2006 gebeur het is, daar het 'n organisasie ontstaan, met die naam van BRICS, en dit staan vir Brazil, Rusland, India, China en Suid-Afrika. En wat is die BRICS lande? Die BRICS lande is hierdie 5 lande wat baie vinnig gaan expand word. Daar's 40 ander lande wat wil join, 19 amper in the making extra, ek gaan nou by dit uitkom. Maar wat gebeur? Hulle het ontstaan om natuurlik 'n alternatief te soek vir die, en hierdie is nou, dis eintlik baie meer kompleks as dit, maar ek probeer dit eenvoudig gee. Hulle het ontstaan om te probeer die G7 lande, jy het al gehoor van die G7 en die G20 lande, die G7 Summit, die G20 Summit. Nou die G7 is baie magtig, hulle ekonomie, dis die mees influensieelste, rykste lande ter wêreld, is die G7 lande, waarvan Amerika een van hulle is natuurlik. En dit is die G7. Nou Suid-Afrika is deel van die G20, en hoe ons daar aangekom het, is ek nie seker nie, maar as 'n antwoord terug op die G7, is daar ander lande wat opgestaan het gesê, kom ons vorm ons eie, ek wil amper sê counter, of alternatief, en dit is waar die BRICS lande ontstaan het. Brazil, Rusland, dis groot lande hierdie, Rusland, Brazil, Rusland, India. India is die 3de grootste invoerder van olie ter wêreld. China, het ek nodig om uit te brei oor China, hoe influentieel China is met sy ekonomie op die hele wêreld. Ek meen, China is besig om met 'n spoed lande eintlik te koop, as jy mooi verstaan wat ek probeer sê, deur om te sê, nee, ons gee vir julle geld, maar jy weet daai village daar, daai pad daar, ons gaan dan vir ons, en dis hoekom maar polisiestasies, Chinese polisiestasies, selfs in Suid-Afrika, as ek laaste wat ek gekyk het, was ek dink daar iets soos 14 private Chinese polisiestasies, en iemand kan dit dalk sekondeer in die kommentaar, of die wat jy huiswerk gedoen het. En die laaste een is Suid-Afrika. Suid-Afrika wat deel is, hoekom is ons deel? Ons het later aangesluit, ons het eers in 2009 het Suid-Afrika aangesluit by die BRICS lande. En dis omdat Rusland vir Suid-Afrika gehelp het in die apartheidsjare met opleiding en befondsing vir die en ek wil nou nie politiek praat nie, maar dis maar net hoe dit is. Ek wil graag dit maar net noem, maar vir befondsing, julle weet wie die ouens opgelei, die ander mense wie nie in beheer was nie. Ek wil asseblief nie in daai goed nou ingaan nie, maar die ander ouens wat nie in beheer was nie, wie is die ouens wat hulle opgelei het en hulle bewapen het ensovoorts, was natuurlik Rusland gewees. En ons gaan inteendeel dit nou op die nuus hoor. Dis nie ek wat dit sê nie, is hulle wat dit sê. So, en dis hoekom hulle ook deel is van dit. Nou natuurlik, die BRICS lande is besig om te sê, luister hier, maar ons het nou genoeg gehad van die G7 wat altyd wil dikteer, en hulle wil altyd rammetjie uitnek wees, en hulle wil altyd dit en dat en die en daai. Ons gaan 'n alternatief soek, en kom ons skep tussen onsself 'n trade policy, en julle sal nie glo nie, maar India en die UAE, nou onthou nou die volgende, jy mag net lande mag net olie koop in dollars. Daar is die verhandeling tussen lande is net in dollars, maar India en die UAE, ek dink ek het dit hierso. Kom ons gaan gou na die skerm toe, en kom ons kyk net vinnig hierso. India, kyk wat staan daar, India and UAE settle first crude oil in, wat se geldeenheid? Rupees. Nie meer in die Amerikaanse dollar nie, maar
in rupees. So, en hier gaan hy aan en dan beskryf hy die transaksie wat plaasgevind het in rupees. En hierdie is nogal redelik skokkend as jy vat, nou word die dollar geomseil. So en dit is ook dieselfde toe India wil ook by Rusland olie koop. Hoekom? Hulle kan nie by Rusland olie koop nie, want Rusland is gesanksie. So nou kan hulle nie trade nie. En wat doen Rusland en India? Wel, India en Rusland is deel van die BRICS nasies en sê, kom ons verhandel in rupees of in die roebel, wat Rusland se geldeenheid is. En iewes skielik word die dollar wat geweaponized was, om 'n land te sanksie, om nie te kan koop en verkoop en uit te voer en in te voer en te kan trade nie, word nou gebypass en die dollar word gebypass. Geheel en al. En dit is waar ons tans staan. En kom ons gaan weer terug na die skerm toe. Hierdie berig sê dollarization. Laas jaar klaar vir die dollar wat sy troon gaan verloor. Shifting power between the US and BRICS. So vir die BRICS nasies, wat natuurlik weer eens Brazil, Rusland, India, China en Suid-Afrika is, sien hulle die US as opposisie en hulle geldeenheid as 'n opposisie. En dan vra hulle hierdie vraag, will a new global reserve currency, dis net interessant hoekom hulle daai woord gebruik, a new global reserve currency threaten the green bank supremacy. Met ander woorde, gaan 'n nuwe geldreserve eenheid die groen dollar teiken en hom challenge? The short answer is yes. There has been increasing talks of the BRICS nations. Ek gaan daar lees, ek hoop julle almal kan sien. There has been increasing talks of the BRICS nations, Brazil, Russia, India, China and South Africa, developing a new currency that will rival the US dollar as the global reserve standard. This month, the leaders of BRICS will meet where? In South Africa. In South Africa, for further discussions on the matter. Growing pressure for a new global currency, julle moet hierdie woorde dit dophou. For a new global currency comes after continued weaponization. Daar praat en is die eerste keer dat ek hierdie berig lees nou saam met julle. Ek het hom nie voor die tyd gelees nie. Ek het hom net oopgemaak dat ons hom saam kan lees. Gaan weer daar lees. Growing pressure for a new currency comes after continued weaponization of the US dollar in the form and trade, in the form of sanctions and trade wars. Many countries are seeking greater independence from a US financial system. But what makes the US dollar the world reserve currency? En ek neem aan, hulle gaan seker maar hierso nou deur alles gaan, ek sien iets van 1971, en ek sien, ja, dit gaan maar net aan. Maar hierso sê hy, however, the dollar dominance may be coming to an end. In 2021, kyk wie is hierdie lande, Saudi-Arabië. Ek meen, as julle weet, ek was in Egypte deur die genade van die Here, ek dink dit was in Februarie hierdie jaar, en ek bid om weer terug te gaan, ek wil so graag in ons beplan as die Here wil, om terug te gaan. Regtig mense, as jy nog nie Egypte besoek het nie, moet jy Egypte besoek. Dit is nou regtig awesome, en daar voel jy amper soos 'n miljonair, so goedkoop is die goed in Egypte. En ek weet as daar mense wat wil saam, kom ons staan, klap saam, maar gaan ons almal oor en dan, dit sal awesome wees, maar nietemin, nou as jy in Saudi-Arabië staan, ek het by onderkant in Nuwe Beach gestaan, waar die Israeliete die Rooi See, die Skelfsee deurgekruis het. Ons het op 'n plek gestaan in Dahab, en op Dahab was daar, as ek op my GPS gegaan het, dan sien ek die noordelike en die suidelike kantore van die nuwe stad wat gebou word in Saudi-Arabië, Neom. En daai stad, en ek sal 'n later video doen om vir julle te wys waarmee Saudi-Arabië besig is. Die Crown Prince Mohammed bin die Crown Prince van Saudi-Arabië is hy is geld is vir daai ouens, hulle het ander probleme, geld is nie een van hulle nie, glad nie, en hulle is besig om 'n massiewe
massiewe stad te bou, en hulle wil voor 2030 klaar wees met daai stad. Hulle is hard besig om daai stad te bou, en dit is 'n reguit lyn in die woestyn, en dit gaan alles net green wees, ensovoorts, en hulle is besig eintlik met 'n hele paar goeders saam, en Saudi-Arabië is natuurlik en skatryk, niemand weet werklik hoe ryk hulle is nie, die land. Maar nou sê hierdie berig, however the dollar's dominance may be coming to an end. In 2021, Saudi-Arabia gaan nou deel word. Saudi Arabia and Russia signed a military cooperation agreement. Okay, that's not good, but okay. The United States was no longer the sole protector of the Saudi kingdom. Moreover, at this year's World Economic Forum, dis ook iets wat ek oor gereeld praat, vir die wat ons volg, weet ek praat oor die World Economic Forum, en wat daar aangaan, dit is absoluut duivels. World Economic Forum in Davos, dis in Switserland, 'n ski resort in Switzerland. Saudi Arabia's finance minister Mohammed Al-Jadeen announced that the country was open to trading in other currencies in addition to the US dollar, something they haven't done in nearly 50 years. The signal of the de-dollarization were emerging. En mense, ons is op die brim daarvan. En dan gaan hierdie berig aan en beskryf seker maar die GDP's van die lande ensovoorts. En natuurlik, nou is daar hierdie vraag wat Al Jazeera vra, en hierdie was gepubliseer vandag, 22 Augustus 2023. Hy vra, can BRICS create, en onthou hierdie is nie 'n Christelike webtuiste nie, Al Jazeera is nie 'n Christelike, hulle sit in Dubai of in die UAE, ek is seker waar hulle is in Saudi-Arabië se kontinent, as ek nie kontinent nie, maar daai area, as ek dit so kan sê. Can BRICS create a new world order? Okay. Wat het geld met 'n new world order uit te waai? Alles. Dit het alles daarmee uit te waai. Net so terloops, ons praat oor goed wat nou gebeur. Wanneer die anti-kris sy verskyning gaan maak, en hy gaan, wanneer hy sy verskyning gaan maak, wat gaan dit wees, ek wil hê julle moet my antwoord in die kommentaar, wat gaan dit wees, wat hy die mense mee gaan kontroleer? Wat gaan dit wees? What's going to be the way he manipulates and control people? Wat gaan dit wees? Kan iemand vinnig van die kommentaar sê? Ek wil sien of iemand dit reg het. Asseblief. Wat gaan sy manier wees? Wel, die Bybel maak dit duidelik, niemand antwoord nie, ek gaan dit gou antwoord. Ja, daar antwoord 'n paar mense nou, geld, finansies. Hoekom? Kom ons gaan gou vinnig, net vir interessantheid, ek het nou nie beplan om dit te doen nie, maar kom ons gaan gou net vir interessantheid na die boek van Openbaring toe, en ons gaan na die 13de hoofstuk, ek gaan sommer hierdie oorskuif, en ek dink julle kan saam met my sommer na die skerm toe kom, en ons lees daar van die verskyning van die Antichrist, natuurlik in sy hele koninkryk, en dan lees ons van die tweede dier wat uit die aarde uit opgestaan het, en hy sê, en uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het die twee horings gehad, en dan gaan hy aan en sê hy, in vers 14, hy verlei die bewoners van die aarde deur tekens wat hom gegee is om voor die oor van die dier te doen, deur aan die bewoners van die aarde sê dat hulle vir 'n beeld moet maak, om vir die dier van die swaardvond ontvang het lewendig geword het. Ek glo natuurlik hierdie is absoluut, want dit is so 'n beeld lewendig word, as jy verstaan wat ek sê, in vandag se konteks. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee. Dit is nou eintlik wat ek bedoel het. Sodat die dier ook se beeld ook sal kan praat. Onthou Johannes was in 90 na Christus op die eiland van Patmos. Hy het nog nie daai tyd bestaan nie. So hoe hy het net beskryf in sy terme wat hy verstaan het. En dit is om 'n gees gegee vir 'n dier se beeld net so terloops. Wat dink jy as die profete in die toekoms ingesien het en hulle sien mense loop met selfone en kan praat met die selfoon en op die selfoon, maar met die selfoon praat en die selfoon antwoord om terugvra? Hulle gaan woorde beskryf wat vir hulle bekend is. Hulle gaan nie die woord tegnologie gebruik en AI nie, want dit het nog nie bestaan daai tyd nie. So dis hoekom ek glo absoluut hierdie is
het te doen met AI, en dit is omgegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak, en hier kom die manipulasie gedeelte. So hierdie beeld het natuurlik hou inligting. Hoe weet ek dit? Want die volgende gedeelte beantwoord dit vir my. Ek gaan dit weer lees. En dit is omgegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, dis die AI wat ek glo, sodat die dier se beeld ook sal kan praat, dis AI, en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. Hoe gaan hy weet wie aanbid hom en wie aanbid hom nie? Tensy hy alles weet. Of nie alles, ek bedoel in die sin van met God vergelyk, ek praat van mense. Mense, het jy nie klaar ID-nommer nie? Het jy nie klaar dit? Het jy nie klaar dat? Is jy nie klaar geregistreer FICA en al die goeders nie? Dis data. Dis maar net ooglopend wat ek sien. En dan sê hy hierso, hier kom die gedeelte wat ek eintlik wil by uitgekom het, maar ek het nou lang pad gevat om daar uit te kom. Hy sê, en hy maak dat aan almal, klein en groot, die rykes en die armes, en die vrymense en die slawe, met ander woorde almal, 'n merk op hulle regterhand op hulle voorhoof gegee word, sodat niemand kan, wat is daai woord? Koop of verkoop. Wat het daai mee te doen? Dis stryd. Dit is stryd, dit is verhandel, dit het te doen met geld. So hoe manipuleer hy, maak dat hoeveel mense kan koop en verkoop? Niemand. Sodat niemand kan koop of verkoop nie. Behalwe hulle wat natuurlik loyaal is aan hom. Behalwe hy wat die merk van die naam, van die dier of die getal van sy naam het. Kan julle dit sien? So kan julle sien dat finansies speel 'n ontsaglike groot rol ten opsigte van die anti-Christ. Dit alles, it's all coming back to control. And how do you control people? Ek meen, ek wil alweer rabbit trail, ek moet eintlik net op die punt bly wat ek nou is, maar ek sal dit vir 'n ander tyd los, maar imagine it, in die tyd wat hierdie gebeur, jy klim in jou Tesla, nie raar Tesla in Suid-Afrika as jy, maar klim in jou Tesla, en hy wil nie start nie, en hy wil jou nergens heen vat, want nou die Teslas in Amerika, ry op hulle eie, julle het al gesien, jy sê vir hom, jy gee vir my koördinasie en hy ry op sy eie, en hy weier om jou na daai plek toe te vat. Hoekom? Of hy weier om jou toe te laat om te klim om te ry. Hoekom? Want jy het nie die merk nie. Ek vat dit 'n voorbeeld, as jy verstaan wat ek probeer sê. Sorry, ek gaan jou nie vandag hier weer sien vat nie, nie tensy jy eers, so nou is jou transportasie afgesny. Kry die merk en dan kan ons weer aangaan, ensovoorts. En is jy honger, kry die merk en dan kan jy weer koop en verkoop en besigheid kan weer aangaan. En ek probeer dit goed vir julle sê, om vir julle iets te wys, dat it's coming. En hierdie is alles maar net voorlopers. Maar natuurlik nou vra hierdie waar is ek nou? Nou vra hulle, en ek gaan weer soontoe gaan, kyk dit saam op die skerm, en dit is nou wat Al Jazeera vandag gevra het, die 22 Augustus, vra hulle, can BRICS create a new world order? Kom ons hoor maar wat sê Al Jazeera. Dozens of nations want to join the 5-nation club, but to challenge the US-led global hierarchy, BRICS first needs to overcome internal, dan praat hy van fissures wat hy moet oorkom. They are giant economies with even bigger populations. Ek meen China het iets oor die 1.4 biljoen mense nou al. And still a greater ambition. Starting Tuesday, leaders of the group of the nations known as BRICS, Brazil, Russia, Indonesia, and South Africa, are meeting for a 3-day summit which is expected to draw eyeballs from capitals around the world. President Vladimir will not attend, en ons gaan nou daarna luister. Kom ons gaan gou hier na die video toe wat ek wil hê ons moet luister. Ek dink ons gaan by die begin, en laat ek net om reg kry. Julle gaan my maar vergewe, ek gaan so tussendeur gaan ek praat en met jou gesels, so ek gaan die video dalk stop en vir jou kommentaar gee op van hierdie video's, of op van dit wat ons nou hoor. En ek wil hê jy moet luister. Kom ons kyk of is die klank reg. Now, the leaders of the BRICS group of nations are arriving in Johannesburg for their 15th summit. Members, Brazil, Russia, India, China, and South Africa, are home to over 40% of the world's population. China's President Xi Jinping is expected to push for the club to expand.
Dozens of countries have expressed interest in joining the bloc. One One leader not at the summit is Russia's President Vladimir Putin. He faces an international arrest warrant for war crimes stemming from his invasion of Ukraine. Okay, so hier sien ons dat natuurlijk Xi Jinping wie China se president is en leier is en diktator is, druk dat meer lande moet join. En hulle is almal nou hier in Suid-Afrika. Ek het vandag gekyk die procession ensovoorts. China is the most important member of BRICS. President Xi Jinping is a very close political ally of Russian President Vladimir Putin. And since the Ukraine war provoked huge sanctions against Russia, it's found a welcome market for its commodities in China. India, for example, says it's neutral, yet benefits from buying cheap Russian gas thanks to Western sanctions. Werk die klank, om net seker maak werk die klank wat julle nou na geluister het. Hoor wat sê hulle? India, hoe bypass hulle die sanctions, is deur om te sê, ons koop by Rusland, maar ons werk in ons eie geldeenhede. South Africa has maintained warm relations with Moscow, relations that are rooted in the Soviet Union helping in the fight against apartheid. Daar bevestig het net wat ek nou nog sê. Onthou julle wat ek gesê het vroeër, ek gaan dit net weer speel. South Africa has maintained warm relations with Moscow, relations that are rooted in the Soviet Union helping in the fight against apartheid. Program, I'm Mohammed Jamjoom. Foreign ministers of the BRICS nations have been meeting in Cape Town, with South Africa hosting fellow members Brazil, Russia, India, and China. The group began somewhat informally in 2006, with South Africa joining 4 years later. But in today's more polarized geopolitical world, the BRICS Club has become more significant for its members. Some, like Russia, believe it presents a way to forge a new world order, one with less U.S. control. Several countries that sent diplomats to South Africa this week are keen to join the bloc. We'll discuss what's next for BRICS with our guests in a few moments, but first, this report from Michael Apple on what was on the agenda in Cape Town. The foreign ministers of the BRICS group of nations have called for a rebalancing of the global order. Hoor hy woord wat hulle gebruik. A rebalancing of the global world order. So mense sal dalk sê daar bestaan nie so 'n ding soos 'n global world order of 'n new world order nie. Dit is net woorde. As dit nie bestaan het nie, hoekom gebruik hulle die woord a rebalancing of the world order? Daar is 'n wêreldorde. 'n Orde beteken maar net 'n hiërargie, die G7, die G20, die BRICS, Trilateral Commission, die World Health Organization, die UN en so voort. Is alles deel van die wêreldorde. Nou wil hulle dit natuurlik shift. They want to correct it and they want to the checks and balances. Hoe? Deur die BRICS nasies. En hoekom dink jy het daai een berig gesê dat die hele wêreld se oë gaan op die BRICS nasies wees? Because it's a threat to them. There's 19 other countries that wants to join, including Saudi Arabia and the UAE. So vinnig as moontlik wil hulle deel word. En dan, soos ek jou gesê het, Saudi-Arabië, geld is nie vir hulle probleem nie. So wat gaan dit nie alles inhou nie? En wat se probleme gaan dit nie vir die wêreld inhou nie? Wat gaan dit vir my en jou inhou in Suid-Afrika? Ons kom nou by dit. Kyk net saam met my verder. Away from the West. They've pointed to sanctions against Russia for its invasion of Ukraine and the deepening antagonism between the US and China as factors behind their thinking. Host South Africa has called for more dialogue. We believe the world needs to talk much more, saying economic as well as political adjustments are needed. We see a world which has faltered in cooperation. We're aware that developed countries have not met their commitments to the developing world and are trying consistently to shift responsibility to the global south. BRICS countries are home to more than 3.2 billion people, around 40% of the global population. None of the bloc's members is in the G7, the group of 7 advanced economies. To increase its influence, BRICS is considering bringing new members into the fold. How are you doing? Biologically okay. Okay, surviving. Saudi Arabia, the United Arab Emirates and Iran have expressed interest. I believe
the enlargement of the BRICS will be beneficial to the BRICS countries, beneficial to developing countries, and to increase the representation influence of this mechanism, and also to garner bigger power of the BRICS to serve the interests of developed countries. The group accounts for about 1/3 of global GDP. The impact of Mense, hierdie is baie groot. Die BRICS nasies se GDP, die gross domestic process, is ontsaglik groot. As dit tel vir 1/3 van die global GDP, en dis net hulle wie nou bestaan. Met ander woorde, dis net hulle wie nou is. Wat nog van as die ander nasies begin inkom, so Saudi-Arabië ensovoorts. Kom ons luister verder saam. Of US interest rate hikes on members' economies and Western sanctions on Russia have prompted discussions reducing reliance on the US dollar. We had one of the senior executives of the new development bank briefing our meeting on work that the bank has been doing, looking at the potential use of alternative currencies to the current internationally traded currencies. Het julle gehoor wat sy gesê het? Ek weet nie wat sy minister sy nou weer is van ons. Sy kan iemand dalk vir my sê wie sy is. Ek het vergeet wat sy minister sy is. Ek weet sy was in Amerika. Maar wat is die ministers? Dis ons een van ons ministers. Ek weet nie of sy een van die finansiële ministers is nie. Maar het julle gehoor dat sy sê, I just want to play that again. Hoor net gou hierso wat sy. On members' economies and Western sanctions on Russia have prompted discussions reducing reliance on the US dollar. We had one of the senior executives of the new development bank briefing our meeting on work that the bank has been doing, looking at the potential use of alternative currencies to the current internationally traded currencies. Daar sê sy nou net wat ek wil by uitkom. So, hulle soek na 'n nuwe geldeenheid om te vestig tussen die nasies. En dan gaan ons nou praat oor Europa, want Europa het een geldeenheid. Dit is die euro. OK, ons gaan nou by dit uitkom kortliks. Ek gaan nie lank meer wees nie. Ons gaan kortliks by dit uitkom. Maar is hierdie iets wat moontlik kan gebeur? Baie mense sê nee. Kom ons luister dit verder voordat ons verder gesels. Kom ons luister net klaar. Shirley, let me start with you today. So foreign ministers of the BRICS group of nations are presenting themselves as an alternative to the G7, as a counterbalance to the West. Could the bloc actually shift the balance of the world's trade and power, or is this merely a political pipe dream? I think it's entirely likely. The BRICS countries, it's expanding as we speak. 19 more members are looking at joining. But as it stands right now, it represents about 26% of the world's GDP on nominal terms. On PPP basis, it's already 26% van die GDP van die wêreld. Dis massief wat nou is. Wat nog as Iran of ten minste Saudi-Arabië en die UAE bykom. A larger economic bloc than the G7. It represents about 43% of the world's population. It is a substantial global power representing the emerging world. But the thing that's being talked about a lot right now when it comes to BRICS is the possibility of creating a new common currency for international trade as an alternative to the US dollar, also as a way to avoid the impact of sanctions over the war in Ukraine. This would be known as de-dollarization. I want to ask you about how feasible this is. How easy and or difficult would it be? It will be feasible, but yet it'll be a very difficult and complicated process. The BRICS common currency was recently proposed by Brazilian President Lula da Silva, essentially to create a currency by the BRICS bloc on top of their sovereign currency to be used for the bloc's trade. And so essentially, correctly, like what you said, Mohammed, not only does the weaponizing the dollar in terms of sanctioning Russia had sent a
cautionary note to these emerging countries for potential sanctions on themselves, but also the sharply raising U.S. interest rates has made essentially all developing economies extremely vulnerable over the past year to this over-reliance on the U.S. dollar. Not only they have to almost all raise interest rates in order to maintain the stability of the exchange rate, but also they have to pay a higher interest on their dollar debt. And so all of these have called for an acceleration to seek alternatives to the... As sy sê alternatives, praat sy van 'n alternative currency, hoor? En julle hoor hoekom ons onder andere hoë interest rates het ensovoorts. Over-reliance on the US dollar in global trade and investment. And so BRICS common currency is going to be, as it stands right now, a currency that's backed by tangible assets. Ek wil hê julle moet mooi luister. Iets wat ek al van verlede jaar... Die van julle wat my preke volg en my teachings volg. Onthou op 'n tyd het ek met sulke swart handskoene gesit. Hoekom dit ek die swart handskoene gedra? Want ek was besig om met sekere goed te werk, okay? Maar toe sit ek hier met onthou julle daai video's. Ek dink as julle die video's kry, ek weet nie waar dit is, kan julle miskien die link plaas in die comments. Waar ek gepraat het oor die geldeenheid en oor silwer en oor goud ensovoorts. En die feit dat daar niks is wat enige geldeenheid back nie. Dit beteken, en ons is maar net, ek dink 50 jaar wat ons losgemaak is van die goud, wat die wêreld losgemaak, net 'n korte 50 jaar. Dit voel lank, maar dit hoor daar, net 'n 50 jaar, en kyk wat is die implikasie. Kyk wat gebeur. Kyk wat se massiewe impak het dit op almal van ons se sakke en se lewens. Nou hoor nou wat sê hierdie vrou. Ek gaan weer terug soontoe. En julle onthou, ek het gepraat oor dat ek voel dat die Gees van die Here het vir my ons moet voorberei en sekere opstel. And the Lord never tells you things to scare you, but to prepare you. Nou ek verstaan nie almal kan nie, maar vir die wie kan, doen iets. En hoor nou wat sê sy. Julle gaan nou verstaan as ek sê, doen iets ten opsigte van goud en silwer. They have to pay a higher interest on their dollar debt. Luister nou, and so all of these have called for an acceleration to seek alternatives to the over-reliance on the US dollar in global trade and investment. And so BRICS common currency is going to be, as it stands right now, a currency that's backed by tangible assets. Gold has been talked about, other precious metals, including rare earth, interest-paying assets. Wat sê sy? Wat gaan dit geback word deur gold en silver? Besef jy hoekom Indië en veral Rusland so jaag om alle goud, en China jaag om alle goud wat hulle kan op te koop? Hoekom? Want hulle werk na iets toe. En 'n jaar of wat ook al terug, wanneer ek het gepreek het, dankie Jonathan, ek sien jy het die 3 links opgelaai, mense kan op dit gaan kyk, waar ek gepraat het oor finansies en goud en so aan daar. Kan jy verstaan hoekom hulle dit doen? Because they want to really dethrone the dollar. Kom ons luister net verder. En hierdie goeders is, it's not to scare you, but to prepare you. En ek verstaan my baie mooi, ek verstaan nie almal kan miskien 'n bietjie op silwer koop. Dis so goedkoop in elk geval om silwer te koop, 'n silwer coin, dis so goedkoop, maar ek verstaan nie almal kan dit doen nie, maar dit is 'n belegging. Dit is 'n belegging. Nie die stock markets en sovoorts, en dit het al vir baie mense gewerk en sovoorts, maar wat nog altyd gewerk het, van Genesis, wat ons van lees, was goud en silwer. Kom ons luister dit verder, wat sê sy, waardeur gaan hierdie nuwe currency geback word? Jy het dit nou net gehoor, ek het dit nie gesê nie, as ek het gesê het, so mense gesê het, conspiracy. Nou hoor jy van een van die BRICS lande af, se persoon, wat hulle praat van, wat hulle sê van, they're gonna seek to back it by some tangible asset, like gold and silver. Kom ons luister verder.
it stands right now, a currency that's backed by tangible assets. Gold has been talked about, other precious metals, including rare earth, interest-paying assets. And so the whole concept is also very different from the current understanding of the US dollar being the global reserve currency, which is backed essentially by the faith and credit of the US sovereign capacity. And so shared by this bloc is going to be significant. Chris, let me get your viewpoint on this. Trying to unite BRICS member countries fiscally, trying to create some kind of common currency as an alternative to the dollar. I mean, is that, from your point of view, practical? Is that realistic? These are economies that are very different. You have different economies, you have different interest rate. How difficult would this be? Well, look, I think the short answer is extremely difficult and will take a very, very long time. Supporters of the idea do point out to the fact that the European Union did come together. They did create the euro. It took a long time. There were plenty of obstacles. It's a process that's still continuing, but it was done, and they used that as a model. Now, but as you say, of course, when you look at BRICS and the potential expansion, it's a much more globally spread or diverse group of countries geographically, as well as in terms of economics. So considerably more difficult. What we have seen over the last year and a half, particular, of course, is Russia and China both doing more bilateral trade using their own currencies. But even here, Russia, for example, is able to settle debt with the Chinese yuan. But recently, the foreign minister has been complaining that there are billions of dollars worth of Indian rupees which is owned by Russia, which has been used to pay for imported energy, but Russia cannot get it out of India into the Russian economy to be used. So I think people had this idealistic view of creating this common currency, like, say, the euro, but in practice, over the last 6 to 9 months, the obstacles for actually getting that done have become so much clearer. Okay, so hy sê dis moeilik. Kom ons luister net gou. Iemand gaan hom nou in die rede val. I would say actually now the mood in Moscow is that this is something that they shouldn't be pressing because it's not going to happen too easily. There are more pressing objectives such as creating kind of trade bloc or maybe even political unit. Creating an alternative currency, as far as I can see, has actually slipped down the agenda even over the last 6 to 9 months because of the practical considerations have become more obvious. Sanusha, I asked Chris earlier about how much... Shirley, Sorry, go ahead. I think there is a fundamental difference. The BRICS currency is not in the sense the same as the creation of the euro. Exactly. Jy kan nie twee nie met mekaar vergelyk nie. Dis verskillende tye, dis verskillende obstacles en daar's iets wat common is. En dit is the rush to dethrone the dollar. In the sense that there is one common currency for the bloc, which will essentially strip away all the central bank independence, all the sovereign currencies. Daaroor hulle self wat sy sê. By the 5 countries, etc. It is a common currency that is used in parallel to the sovereign currencies. And so I think talking about the EU kind of monetary union is in. Okay, ek wil begin om vir julle te sê. Geliefdes, ons gaan moet kyk wat gebeur. Ons is in Suid-Afrika. Ons gaan moet kyk wat gebeur. Al wat ek vir jou sê is, bring jou spending na 'n minimaal toe. Ek wil graag hiermee afsluit, want ek sien ek is al oor 'n uur in die gang, maar ek weet daar is baie mense, ek weet nou was daar 215 mense wat gekyk het, en so mense waardeer wat ek sê, maar en waardeer die info wat ons gee, en ons is dankbaar daarvoor, en weer eens like en share asseblief as jy dit van hou, en as jy op YouTube kyk, subscribe. Maar wat ek vir jou wil sê is, jy gaan moet jou spending afbring na 'n minimaal toe. Probeer, don't live, as jy R1000 'n maand kry, as dit jou pay is, nou nie laat jy by R1000 uitkom 'n maand nie. Bly onder dit.
Bly onder dit. Begin om jou finansies reg te hanteer. Voordat jy iets koop, moet jy jouself die vraag afvra. Het ek dit werklik nodig of wil ek dit graag hê? Nou, daar's baie, natuurlik, die Here, ons mag vir ons goed, as jy het, en die Here het jou geseën, dan natuurlik, met die grootste liefde, niemand, maar ek praat met mense wat graag sê, help my met my finansies, want dit is toch deel van disipelskap. Finansies is deel van disipelskap. Begin kyk na byvoorbeeld, daar's mense wat elke dag uit eet, en as jy kan bekostig, bless jou, en ek het niks probleem daarmee nie, maar dit is baie geld om te spandeer om elke dag uit te eet, of takeaways te koop, en daai tipe goeders, en in sommige gevalle weet ek weer van mense wat dit doen as gevolg van dit werk goedkoper uit, as om kos te maak, maar probeer regtig om te kyk, om so vinnig as moontlik uit die bank se greep uit te kom. Nou ek verstaan, ek kan dit nie, want jy moet by die bank gaan geld leen om 'n kar te koop. Jy verstaan wat ek probeer sê. So, maar as jy kan, begin om jou spending af te bring. Begin om op te hou spend. En die belangrikste bo alles is, ek kan vir 2 ure praat oor finansies, en julle kan met my stry, die naysayers gaan nou weer iets sê, en die ouens wat nie gloei aan nie, gaan nou weer iets sê, maar asseblief, ek is 'n lewendige getuienis hiervan, en ek het verhale op verhale. As jy, daar's een ding, en hierdie is vir my, die wete dat ek weet, die Here het beloof, hy sal voorsien, as hy vir die mossie sorg, sal hy vir ons voorsien. Maar een ding wat die Here beloof, is, en BRICS, en wie ook al kan nie daaraan vat nie. As jy jou tiendes gee aan die Here, of as jy nie glo aan tiendes nie, as jy dan meer gee, as jy gee aan die Here, dan sal die Here jou seën. En ek wil vir jou sê, dit is werklik 'n voorreg. Dit is, ek en my vrou praat nou die dag en ons sê, dit is vir ons so lekker om te mag saai. En dit moet vir jou ook lekker wees, want die Here het 'n blymoedige gewer lief, want daar's 'n belofte saam met dit. Die Here sal hom seën wie natuurlik saai. En wanneer jy sê, ja, maar ek saai, want jy weet, waar ook al by, jy het verskonings hoekom jy nie jou tiendes gee. Die Bybel sê, gee jou tiendes, bring jou tiendes na die skathuis. Jy weet, nie op jou eie kinders of iets is dit nie. Daar's 'n rede hoekom met jou hand moet verlaat in 'n ander, dis 'n plek waar mense die Here toets en waar geloof getoets word ensovoorts. Maar anyway, so ek kan vir getuienisse gee van waar die Here vir my gesê het. En behalwe vir dit alles en dit is die belangrikste om dit te weet, daar is moeilike tye op pad. Ek wens ek kon vanaand vir julle gesit het, gesê, weet jy wat, alles gaan net maanskyn en rose wees, shap, jy weet, alles gaan net shap wees, jy weet, moenie worry nie, ek wens ek kon dit vir jou vanaand gesê het, maar, dit is ongelukkig nie die waarheid nie. Ek het verlede week, het ek by iemand gestaan, wat ek was die Vrydag, môre begrawe ek daai persoon. Ek het gehoor die persoon wil eers nie gehad het, ek moet by haar uitkom nie, ek weet iemand, ons wil by haar uitgekom het om daar praat met haar saak oor die Here, en sy het gesê nee, maar toe ek dink die Saterdag, toe sê sy asseblief, kan ek by haar uitkom, en die Saterdag het by haar uitgekom, en ek het met haar gedeel, en sy is nog jong, sy is amper so oud soos ek, en sy is jong, en sy het hart en lewe vir die Here Jesus gegee met oorgawe, en 2-3 dae daarna is sy oorlede. En ek begrawe haar môre natuurlik ook. En wat ek probeer sê is, so enigiets kan gebeur, dan is ons weg, en dan is ons by die Here Jesus. Maar ons weet nie wanneer ons tyd gaan wees nie. So intussen tyd moet ons wys lewe, intussen tyd moet ons doen wat reg is om te gee aan die Here, en ook jou familie te beskerm. En dis hoekom ek jou wil aanmoedig, as jy kan, belê, veral teen inflasie, om inflasie teen te werk, koop net 'n bietjie silwer, gaan vra vir enigiemand wat silwer gekoop het, waarop staan hulle silwer se waarde nou, waar die rand verloor, tel die silwer, gaan sy waarde op, en soveel meer as mense goud kan koop, maar ek praat maar net van silwer, ek praat ook nie van silwerringe en daai tipe goeders nie, juwele is nie 'n belegging nie, ek praat van munte, en as jy
as ek sê juwele is die belegging, bedoel ek, want jy betaal 'n massiewe premie op juwele. Ek praat van munte. So as jy 'n munt koop, iemand wat 'n coin gekoop het vir R400, 'n silver coin, vandag staan hy op, ek dink R700. En dit terwyl die rand en die dollar en alles afgaan. Ek kan vir die mense wat dalk nog 'n oomblik wil bly, kan ek ietsie wys oor goud en silwer. Ek dink ek gaan aangaan. As jy wil afgaan, dan kan jy afgaan, maar intussentyd vir die mense wat graag nog wil verder bly, kan ek gou vir julle 'n video wys oor goud en silwer. Ek weet nie wat die ou gaan sê nie. Ek het die video vandag net half begin kyk en toe ek hier sit en voorberei, toe het ek hom gaan afhaal en hier ingebring om vir julle te kan wys. So, vir die ander mense wat wil afgaan, die Here seën vir julle, baie dankie dat julle ingeskakel was, asseblief share en like hierdie video, maar vir die ander mense wat sê, ek wil graag die video kyk waarvan jy praat oor goud en silwer, gaan ek net so 5 minute in dit inspeel of 10 minute, en dan gaan ek stop. Maar dit gaan bietjie oor goud en silwer. Nou, ek weet nie wat hy gaan sê nie, so kom ons luister wat hy gaan sê. Maar die Here seën die res van julle, ander van julle, bly ingeskakel. Kom ons gaan gou gesoen toe. Entirely unrealistic, and I don't think that's what the BRICS are talking about right now. You've got 20 now, right? That's it. Okay, hier is by 'n goud en silwer dealer. Hierdie ou het obviously silwer in sy hand daar. So hy koop en hierdie ou wys nie gesigte nie van die mense nie. Maar hy wys van ouens wat inkom in Amerika en hy kan nie voorbly hierdie ou wat coins koop nie, deur mense as gevolg van mense wat belê. Nou daar hier hou hy silwer tube vas met vol silwer coins en daar's ook ander silwer, maar kom ons luister verder. No more. No more. That's it. Welcome back, Tim. Good to see you. Good seeing you. You had a fun time in Brussels, I hear. Yeah, we stayed in Brussels one night, and we went on the trip to see the Belgian Grand Prix. Oh, that must have been a blast. Yeah, it was really amazing. The thing I was going to tell you about is it didn't matter if you wanted a beer or a slice of pizza or any other sandwich or whatever they had, or even T-shirts or anything from the vendors. They wouldn't take euros, and they wouldn't take cash. You had to get points, or they call them coins, on another card, in which case you had to go to this booth over here, and they had several of them, give them your credit card or a debit card, and then you take that card, and we got 2 slices of pizza and 2 small canned Heinekens. I think that's what they serve there, little tiny Heinekens. And the Heinekens weren't bad. They were only $7.77 for half a can. But the slice of pizza was $11.29 each slice, and no different from any other slice of pizza. We spent $11.29 plus $7.77 for each for a slice of pizza. But not cash? No, wouldn't take cash, wouldn't take card. You had to go to this little booth and change your card into another card. So everything there was very expensive because of that. Well, from an international standpoint, I can see the reason for the exchange rate to make it simpler, but Tim, I don't think... Okay, hierdie ouens is nou obviously, ek dink die Christen, ek weet nie, ek mag nie oor nie, maar hulle praat maar net oor die algemeen. Nie praat hy van hy was by 'n plek wat nie eens meer kontant aanvaar nie. Ook nie kaarte nie. Jy moet 'n kaart gaan kry wat coins of punte bevat. I think that's the only reason that we're moving away from cash. Well, on all the plane rides, we flew first to Iceland, then from Iceland to Brussels. On the way back, we flew out of Dusseldorf to Iceland and back to the United States. If you didn't have a card that you could wave in the air, you weren't getting anything to eat or drink. Okay. Wow. So yeah, that's definitely a move away, but not just a move to credit cards, a move to a card that you could wave in the air. Wow. En natuurlik hierdie ek het nou nie geweet nie, maar hierdie gebeur, ek het nie geweet van dit nie, maar hy praat van in IJsland en sovoorts waar hy gegaan het en jy het gehoor wat hy sê en hy kan nie eers, jy kan nie, kontant is besig om uitgefaseer te word. So if somebody happens to have one of those readers in his pocket, you're waving. You're going to put it back in your pocket. You're waving money away. You're waving it. Well, it's great to see you back, Tim. I missed you, and I know a lot of people here have been missing hearing from you. What do you have in stock? What did you come back to, I guess, is a better way to ask it. No, I actually came back to meet UPS to get more stock. Oh, that's I'm not sure where they are. So more silver, more gold? Both, yeah. That's a lot great. more.
And we have a couple that came up from Maine. Do you mind if I record this? You came up from where, or came down from? Central Maine. Central Maine. Mm-hmm. How'd you find Tim? YouTube. YouTube? You. That's great. I appreciate that. So this is your first time at Tim's? It's my first time here, yes. And you're here to buy some gold and silver? Absolutely. Well, you'd think that people would find something better to do with their time than watching YouTube. I don't know. This is... All right, Tim, we're going to make him happy today? First time in to your coin shop. No, probably not. We don't have anything. It's on that brown truck. So if he pulls up, even if he's just stopping at the light, run out there and lay down in front of the truck. Oh, yeah, so sure. Can't go anywhere. I got you, buddy. Yeah. Mm-hmm. Now, they came down from Maine. You got to help them. Well, whatever we can. All right. Yeah. So what are you after? I'm after gold first. Okay. What kind of gold? Well, I was thinking buffaloes or the British or the Canadian gold. Okay. Hulle dis nou net in ek tyd mors daai gedeelte want goud is goud. Maak nie saak of jy Buffalo of Canadian Maple Leaf of 'n Krerand het, die goud is goud. So wat ek het nog hoop hulle gaan ander goeders en ek het al in die verlede hierdie ou se video's gesien waar hulle nie kan voorbly nie met stok nie. Die stok word uitverkoop. Hoekom? Want mense sien die skrif is teen die muur. So dit is 'n goeie manier om bietjie jou finansies ook te diversifiseer, om nie net alles in kontant te hou nie, om nie net alles, en ek sê nie moet alles gaan uithaal en in goud en silwer sit nie, maar diversifiseer jou finansies, want dit werk inflasie te. Daar waar ek 2 of 3 silver coins gekoop het byvoorbeeld, toe ek het gekoop het was dit, ek kon nie onthou nie, 300-400 rand of ietsie, vandag is dit amper 700 rand. As ek daai geld in note, kom ons sê ek het 'n pakkie note, kom ons sê daai 3 coins het my 1000 rand gekos, hier sit ek 'n pakkie 1000 rand in die kluis, met 100 rand note, en maandag gaan verby en dan haal hy 1000 rand uit en ek gaan nou spaar toe en ek wil iets gaan koop, dan wat gebeur? Daai 1000 rand is werklik nie meer 1000 rand nie, hy is nou minder werd, want die pryse is op. Die silwer, as ek silwer gekoop het en ek het in die kluis gesit en ek haal dit nou uit 'n paar maande later, is dit nie net sterker as wat die rand sou gewees het nie, maar ek kan nou inteendeel meer by Spar gaan koop, want hy is nou al amper dubbel as wat ek hom gekoop het in 'n paar maande se tyd. Dit vat partykeer dip hy weer af en dan moet jy weer wag dat hy opgaan. Dit alles gaan oor goud, veral goud. As jy goud kan koop, moet jy goud koop. Maar silwer, almal kan 'n silver coin bekostig of ietsie. So wat ek vir jou probeer sê is, as jy kan, belê 'n bietjie daarin, geliefdes. As jy 50.000 rand in jou kluis hou en jy hou dit net daar in note, dit verloor elke dag waarde. Waar jy 50.000 rand kan vat en jy kan vir jou 'n Krerand koop of genoeg silwer koop en jy kan dit in dieselfde kluis sit en na 10 maande, as jy daai 50.000 rand sou gehad het, is daai 50.000 rand lankal nie meer 50.000 rand werd nie. Daai note wat jy daar gehad het nie, maar daai goud en silwer wat jy daar gehad het, draai wat het met dit gebeur. Dit het sommer so 'n bietjie baie, en veral ek wat nou weet wat in daai gedeelte van die markte aangaan met goud en silwer. Jy sou as jy dit gaan intryd het, sou jy omtrent, ek weet nie, kom ons vat net maar net voorbeeld 80.000 rand, 70.000 rand teruggekry het. Hang aan wanneer jy dit gekoop het. Ek praat van in 'n kort tydperk. As jy, ek het al met mense gehoor wat in die vroeë 2000s het hulle 'n Krerand byvoorbeeld gekoop vir 3, ek kon nie onthou nie, iemand het nou nog van gesê, ek dink dit was 3 of 8 of iets 1000 rand, nou is hy 40.000 rand. Eendag skok ek oom, hy sê vir my, wat is die Krerand werd? Ek sê vir my, ek dink is iets soos, daai tyd was dit toe nog 35 daar rond, ek kon nie onthou nie, 32, 35, sê hy, wat? Hy kan dit glo nie, want toe hy dit gekry het, was dit iets soos 3000 rand. As hy 3000 rand in die kluis gesit het, en al die jare hy 3000 rand gespaar het, of in die bank, as in die bank was, sou die bankkostes dit op begin eet het. En wat het gebeur? Hy het een goue coin gehad, die dag toe hom verkoop, toe hy 'n massiewe premie rente gemaak op. So, ek wil net aanmoedig, ek noem dit maar net, maar eintlik hierdie was net alles bietjie net anderste op vir julle informasie. As julle wil, asseblief, share nie, ek vra julle mooi, asseblief, share hierdie video,
Die Here seën vir julle, like hierdie video, kommentaar en noem ander mense se naam in die kommentaar dat hulle kan ge-add word en vertel mense van ons kanaal en asseblief as julle my wil nooi na julle kerk of na julle groep of na julle waar ook al, ek is beskikbaar, daar is my nommer op die skerm, die 0831, jy kan my kontak enige tyd en ek kom na jou en ek kom bedien waar ook al. En mense, ek wil ook noem, onthou, ek wil jou vra, kom toe saam met ons na Israel. Die Here is besig met 'n groot ding in my lewe en veral ten opsigte van Israel. En ek hoop van sommige van julle toe dat sê, kom ons gaan saam Egipte toe, kom ons almal klap saam, ek kry ons dit vir goedkoper. Kom ons doen dit, ons leef dit een keer, ek meen, met alle respek, daai persoon, en ek bedoel met die hoogste respek, was so oud soos ek, en sy het gesterwe. Verstaan jy wat ek probeer sê, sy het tot sterwe gekom. En, wat ek probeer sê is, terwyl ons, as dit in jou vermoë is om te kan gaan, kom ons almal klap saam en ons gaan saam Egipte toe, en ek gaan wys julle dis my kos, daar is die hierogliewe, en is die piramides en die geheimenisse, ensovoorts, en ons gaan maak 'n tyd daarvan. Die Here seën vir julle, amen en amen.